Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir elkeen te kan bid vanaand. Aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons deur nog 'n dag gedra is. En ek glo en vertrou julle kon alles doen wat julle moes doen en dat julle 'n suksesvolle dag gehad het. Kom ons bid lekker saam. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek my boeta en sissa na U toe kan bring. Baie, baie dankie, Vader, dat ek vir elkeen kan bid. En dankie, liewe Here, dat U ons gevul het vandag met wysheid en met insig om te kan doen wat ons moes doen. Dankie, liewe Here, dat U ons beskerm het, ons gespaar het, en dankie vir al die seëninge uit U hand. Vader, ek bid vir my boeta en sissa wat die voorreg het om nou te kan gaan slaap, of nie nou nie, maar later te kan gaan slaap, bid ek, Here Jesus, om hulle asseblief te vul met rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. Ek bid in die kosbare naam dat hulle kalmte sal beleef wanneer hulle slaap. Mag hulle goeie rus inkry. Ek bid vir 'n soete nagrus in Jesus naam. En wat daar ook al is wat hulle wil kom verhinder om te slaap, beveel ek nou om terug te staan in die naam van Jesus, om terug te val in die naam van Jesus. Liewe Here, vir my boeta en sissa wat werk vanaand, ek bid, Here, en sê dankie. Dankie vir hulle bereidwilligheid om te wil werk. Liewe Here, om vir hulle families te sorg, om 'n toekoms te bou, al is dit in die aand wat hulle moet werk. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle toekoms, oor hulle finansies, oor hulle gesondheid. En ek bid vir veiligheid. Mag hulle versterk wees deur hierdie aand in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir kerkaktiwiteite wat vanaand plaasvind. Selgroepe, gebedsgroepe, Bybelgroepe wat bymekaar kom. Bid ek, Here, dat U salwing op elke een sal rus wat betrokke is by vanaand se groep. Liewe Here, vir elke leier wat hierdie groepe lei, bid ek dat U hulle sal vul met 'n boodskap en 'n woord wat uit U hart kom en wat op 'n manier oorgedra word dat elkeen dit kan verstaan en dat hulle so gemotiveerd sal wees dat hulle dit sal vat, hierdie woord, hulle eie maak en dit gaan uitleef. Vir Bybelskool en vir kursusse wat aangebied word, bid ek, Here, dat elke persoon wat hierdie klasse aanbied, gevul sal wees met kennis en met wysheid om hierdie lesse op so 'n vlak te bedien dat elkeen dit kan verstaan, dat hulle hulle kennis kan opbou. Asseblief, Here. Ek bid, Vader, dat U asseblief elke vertrek sal vul met U teenwoordigheid in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie aand, en ek bid dat U hulle sal veilig hou waar hulle self bevind, asseblief, Here. Dit bid ek gelowiglik in Jesus se kosbare naam. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.